In die jare 60 het hy die Suid-Afrikaanse rolprentbedryf op sy kop gedraai met die vrystelling van sy eerste film, Die Kandidaat. Kort daarna het hy sy aanwesigheid as 'n swaar gewig regisseur bevestig met Katrina. Jans Rautenbach het met hierdie rolprent 'n baanbrekers werk in Suid-Afrika gedoen. Dit was nog in die dae voor televisie en sy rolprente het nie altyd die regering se goedkeuring weggedra nie. Ten spyte daarvan het hy aanhou stories op die silwerdoek vertel tot en met sy laaste rolprent in 1984. Broer Mati. Na bijna 30 jaar is die storyverteller terug en bezig met een nieuwe project, Abraham. Dit is een semi-autobiografische verhaal wat hy in en om de rust in sy huis Oulap gaan vervullen. Maar, hoe kom het hy bijna 30 jaar gewag om weer een fliek te maak? Ek vertel hierdie verhaal omdat met my na in die hart lê en omdat ek 'n behoefte het om het de laatste boodskap te stuur aan die filmmakers. Die kop is Abraham, is die verhaal van 'n kunstenaar wie se droom groter as die wêreld om hom was. En die kernhart van die verhaal is hierdie man, halwe analfabeet, die geweldige drang om beelde te maak, maar hy maak het van cement en draad, maar met een hart vol liefde. En hy glo dat hy dit groot kan wees, maar hy soek iemand om te luister na hom, want die hel van 'n dromer is allemaal luister, maar niemand hoor jou. Allemaal kyk, maar niemand sien jou nie. En daai versperring moes hy deurbreek. Hy moes kontak maak met die filmmaker op die heuwel. En is die enigste kunstenaar wat in sy wêreld was. En hy vir hom sê, sien my, ek is Abraham soek. En daaruit vloei die verhaal. Jans en sy span dromers werk al maande lank aan Abraham se voorproduksie by 'n klein produksiekantoor net langs aan Oulap. Dis duidelik dat hulle sy passie deel en saam 'n verskil in die Suid-Afrikaanse rolprentbedryf wil maak. Gisteraand het hulle gesels oor die tafel ook weer, wat is dit eintlik wat nou hier gebeur, hoekom is al die energies hier saam en om die prent te maak en daar is ook ewige geselskap van die type werk, die type films wat moet uitkom en nou, dit is het more commercial, die driven, en is vir die geld, en is hier juist vir die art self, en vir die kraft, en gisteraan, is daar die geselskap van, dat daar een paradigm shift gaan gebeur, somehow, either in die filmindustrie, of net op een menselijke vlak. En om deel te wees van so iets, dit vir my is like priceless, man. Wat vir my die meest exciting ding is, is hoe ek skielik, ek het altyd gedink, dit is 'n prachtige story, en ek weet, Jans maak nie, nonsens nie, ek het geweet het sal een goeie movie wees, maar ek weet nie op wat die punt het ek skielik besef, maar met Ricolatti se ongelooflike muziek, en jy sien, jy bly hier, en die huisie is daar, en van dat ons Abraham het, jy dan skielik vind ek maar lach een bietjie, hierdie, jy het skielik begin werkelijk glo, skielik begin dink, maar waarde, maar dit ons is dan iets, met iets rechtig speciaal bezig. Ricolatti is verantwoordelik vir al die muziek wat in Abraham gaan verskyn. En met sy oorspronklike lirieke poog hy ook om Abraham se verhaal te help vertel. So, die betekenis wat ek hier wil uitlig van Abraham is die, of die story liewer, is die man bepaal so half, is bepaal deur sy landskap, die wêreld waarin hy is, waarin hy klein is, waar hy baie klein is en waar hy amper magteloos is. Maar, toch, hy is 'n kers in die nuwe maan. Jy weet, soos in, met ander woorde, toch verlig hy die duisternis. Jy weet, soos in, hy is die artist, die brightens, hy hoenderkies en goeders wat jy ooral kry, is die plek. Hy is die artist, hy is die ou wat die wêreld verlig. Thank you.
Ruitenberg is bekend voor die unieke manier waarmee hij met zijn acteurs werkt. Het is omdat Wim Jansen die absolute talent heeft om iets in iemand raak te zien wat niet noodwendig, die persoon is niet een speler. Maar hij ziet een kwaliteit in jou en hij gaat al dit uit. En je kan niet gluren, translate het camera toe. Ik noem het zetels. Je moet nooit de tekst leren en proberen te vertolken. Ja. Je kent net die woorden en dan zet op je wat. Ik vroeg je, ik zal de zetel geven. En dan ook, je moet die vermoeien om die woorden te kennen, maar dat niet zo'n soldaten te laten marcheren uit je mond. Je moet het vinden, want je hart moet praten. Je hart moet die woorden gaan. Met Ruitenbach's reputatie en omdat het algemeen aanvaard wordt dat Abraham moontlik zijn laatste rolprint is, is daar enorme druk op hulle. Die gewig daarvan is groot en niks is groter als dit. So jy los al jou stront achter en weet hierdie project, dit moet gebeur en het gaan gebeur. Abraham gaan gebeur, het gebeur, is hier. Het is voor Jans om sy reputatie. En ander mense is een reputatie wat gevestig is en reg en daar is. En hy plaas dit in een klomp nieuwe mense se hande. En dit is exciting, maar ook meer druk. Meer verantwoordelikheid. Want dit is die moeilikste ding is, want hierdie is gaan een groot movie wees en dit is Janse groot droom. En Tintin in sy laaste movie, sy hele reputatie is op hierdie ding, en dis een verantwoordelikheid. Of Abraham werkelijk sy laaste rolprint is of nie, is het wel duidelijk wat Jans Ruitenbach met Abraham wil doen. Nou, een ding is wat dit, as ek het kan doen, is net om filmmaker of die aspirant filmmaker of die dromers te sê, gebruik hierdie een wat ek nou gemaakt het en wat ek vir julle gee, gebruik dit as een maatstaf vir die toekomst. Hou op om die grys gemiddelde te leef. Maak op jou vlerk en vlieg daar door. En kyk hoe vars is die licht.